1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. "102 Dalmatiërs. Nadat sy jare in die tronk deurgebring het vir hondediefstal, is Cruella de Vil vry. Sy is nou 'n nuwe vrou. Deur spesiale behandeling te ondergaan, het sy geleer om honde lief te kry en hul pelse te haat. Met haar hond, Faffie, onder die arm, beveel Cruella haar assistent Alonso om haar pelse en haar ontwerp vir 'n jas van Dalmatiërvel te kry. Hy moet dit in 'n geheime vertrek in haar herehuis bære. "Sluit dit weg! Bære dit buite sig en geheue," skree Cruella vir Alonso. Maar het Cruella regtig verander? Haar paroolbeampte, Chloe, dink nie so nie. Dit is Chloe se werk om 'n oogie oor Cruella te hou. Chloe se Dalmatiërs is ook ontsteld toe hulle hoor Cruella is vry. Per slot van rekening het hulle pas 3 fraaie hondjies in die wêreld verwelkom. Chloe beloof haar honde Dipstok en Dottie dat sy vir Cruella sal dophou. Chloe en haar honde is nie die enigstes wat bekommerd is nie. Kevin, 'n jong man in beheer van die Tweede Kans Hondehawe, het ook sy kwellinge. Die hawe moet sluit omdat daar geen geld meer is nie. Kevin het verskeie honde van sy eie en 'n papegaai genaamd Wiplawaai. Die voël wil nie vlieg nie, want hy dink hy is 'n hond. "Toe maar wat, alles sal regkom," sê Kevin vir sy vriende. Maar hy weet nie hoe om die hawe te red nie. Stel jou Kevin se verbasing voor toe Cruella op 'n dag by die hawe opdaag. "Ek en hierdie plek is vir mekaar gemaak," sê Cruella aan Kevin, en sy koop die hawe daar en dan. Binne dae laat Cruella die hawe opknap en herversier. Sy kom selfs elke dag om die honde te borsel. Kevin is in ekstase, maar Chloe is agterdogtig en besoek die hawe gereeld om 'n oogie oor Cruella te hou. "Mense soos Cruella verander nie," sê Chloe vir Kevin. Die tyd verloop en Chloe se baba hondjies groei en kry hulle kolle. Dis nou almal behalwe klein Anderson wat spierwit bly. Maar Anderson probeer aanhoudend om kolle te kry. Eendag neem Chloe die hondjies saam kantoor toe. Terwyl sy probeer om met 'n kopieermasjien kolle te kry, val Anderson by die venster uit. Op daardie oomblik het Chloe juis 'n afspraak met Cruella. Skielik kyk Chloe op en sien vir Anderson buite. Chloe hardloop haastig na die venster en trek die hondjie veilig na binne. Net toe begin Londen se reuse klok, Big Ben, te lui. Dit weergalm deur die oop venster. Bong, bong, bong. Ongelukkig keer Big Ben se klokkespel die behandeling wat Cruella in die tronk ondergaan het om. Eienaardige dinge gebeur. Haar mond vertrek in 'n vreemde glimlag. Haar hare staan oorent. Kolle dans voor haar oë. Die bose pelsmal Cruella is terug. Cruella haas haar huis toe. Sy ruk die geheime kamer oop en gryp haar Dalmatiër jasontwerp. "My Dalmatiër jas, die droomjas, die pelsjas der pelsjasse," skree Cruella. "Alonso, hulle gaan betaal." Uiteindelik gaan sy haar jas kry en diegene straf wat haar so lank in die tronk gehou het. Cruella sit af om die bekende pelsmodeontwerper Jean-Pierre Lepel te gaan sien. Sy wys haar jasontwerp vir hom. Hulle stem saam dat 102 hondjies net die regte aantal sal wees vir haar pragtige Dalmatiër jas met 'n kappie. Cruella stel dadelik haar bose plan in werking. Eerstens moet Alonso hondjies reg deur die dorp steel. Sy sê hy moet sommige van die gesteelde Dalmatiërs by die Tweede Kans Hondehawe wegsteek.
Toe laat Cruella die polisie kom om Kevin vir hondediefstal te arresteer. Terwyl Chloe geskok toekyk, protesteer Kevin. Dis belaglik, sê hy. Waarom sal ek Dalmatiërs steel? Maar die polisie sluit Kevin en sy troeteldiere in die tronk toe. Toe sê Cruella vir Lepel om Chloe se hondjies te steel. Sy nooi vir Chloe en Dipstok uit na 'n partytjie om hulle uit die pad te hou. Chloe en haar hond daag by Cruella se herehuis op. Ander gaste bring ook honde saam en aandete ruk gou hande uit. Honde klim op tafels, trap op borde en spat almal vol kos. En te midde van dit alles, blaf Cruella se hondjie Faffie floutjies. Hy wil vir Dipstok en Chloe waarsku oor Cruella se planne. Die twee volg hom na die geheime pelsvertrek. Chloe loer by die vertrek in en snak na haar asem toe sy die pelsjas ontwerp sien. Die hondjiejas, skree Chloe. Haar hondjies is in gevaar. En net toe verskyn Cruella. Totsiens my hartjie, sis sy. Sy stoot Chloe by die vertrek in en sluit die deur. Dipstok slaag daarin om weg te kom, terwyl Faffie probeer om Chloe te bevry. Haas Dipstok kom huis toe om sy familie te red. By Chloe se huis jaag Lepel intussen vir Dottie en die hondjies van vertrek tot vertrek rond. Hy gooi stoele stikkend, verstrooi boeke en breek lampe. Toe die ontwerper vir Anderson probeer gryp, snel sy na 'n venster en blaf om hulp. Uiteindelik gryp Lepel die hondjie en prop haar in sy sak. Maar 'n ander hondjie in die nabyheid het haar gechunk gehoor. Blaf vir blaf word die Andersom geroep van hondjie na hondjie aangestuur. En die skemergeblaf weer galm oor Londen. Kevin se papegaai, Wiplawai, hoor dit in die tronk. Hy begryp dat Chloe se hondjies hulp nodig het. Hy neem dus die sleutels by 'n slapende bewaarder af en bevry vir Kevin en die honde. En saam jaag hulle na Chloe se huis. Dipstok het ook die skemergeblaf gehoor. Daarom hardloop hy nog vinniger. Chloe en Kevin kom saam by haar huis aan. Alles is in 'n warboel. Maar die ergste van alles is dat Dottie en die hondjies gesteel is. Hoe sal ons hulle ooit vind? Wonder Chloe. Kevin se honde krap met hulle pote in die gemors rond. Eindelik met 'n opgewonde blaf ontdek hulle 'n treinkaartjie. Dit is Lepel se. Parys, die Orient Express om 10:00, skree Chloe toe sy na die kaartjie kyk. Ons behoort dit net te maak. Intussen is Dipstok al amper tuis toe hy 'n bekende geblaf vanuit 'n trok hoor. Dipstok weet dis sy familie. Hy spring vinnig in die trok. Die trok stop in 'n steegie buite die stasie. Toe die deur oopgemaak word, spring Dipstok. Hy beland aan Alonso se arms. Hulle worstel, maar dan slaag Alonso daarin om Dipstok by 'n krap in te stamp. Cruella neem die hondjies per trein na Lepel se werkswinkel in Parys. Maar toe sy vir Andersom uit die sak uittrek, laat val sy die wit hondjie. 'n Rot, skree Cruella. Ek het gevra vir hondjies met kolle. Andersom vlug weg na die stasie. Soek daardie hond en raak ontslaaf van hom, skree Cruella vir Alonso. Andersom spring oor reistasse en glip verby voete. Alonso hyg soos hy agter na hardloop. Eindelik gee hy moed op en klim op die trein. Sy trok, Cruella se kar en al die honde is reeds gelaai. Het jy van die rot ontslaag geraak? Vra Cruella. Jy sal hom nooit weer sien nie, antwoord Alonso. Die trein begin beweeg. Andersom hardloop agterna en probeer by die trein inspring. Net toe arriveer Chloe, Kevin en sy troeteldiere en sien vir Andersom op die treinspoor. Sy soek haar dood, roep Chloe uit. Dis toe dat Wiplawai vir die eerste keer in sy lewe vlieg. Die voël raap vir Andersom op en land toef in die trein. Wiplawai en Andersom vind Cruella se kar op die trein. Albei kruip daarin weg, want hulle weet nie wat om te doen nie. Die trein rammel deur die nag. Sodra hulle in Parys aankom,
ry Cruella en Lapel met haar kar na sy werkswinkel. Alonso vervoer die honde daarheen in sy trok. Terwyl hulle ry, blaf die hondjies die skemerige blaf van die honde in Parys. Spoedig kom Chloe, Kevin en sy troeteldiere ook in Parys aan. Die Paryse honde lei hulle reguit na Lapel se werkswinkel toe. Intussen glip Wipla Waai en andersom by die werkswinkel in, sonder dat die werkers hulle raak sien. Die geraas van die werkers se naaimasjiene vul die vertrek. Gelukkig hoor andersom die ander honde in die kelder. Maar hoe gaan hulle die honde ooit daaruit kry? Wipla Waai sien 'n gat in die vloer. As hy dit kan groter maak, kan die hondjies daardeur ontsnap. Die papegaai begin met sy skerp bek aan die sagte hout knaag. En toe Kevin en Chloe Lapel se werkswinkel bereik, kruip hulle deur die valdeur na die kelder. Hulle troeteldiere groet hulle uitbundig. Maar toe steek Cruella haar kop deur die valdeur. Nou is hulle in die knyp, kikkel sy, toe sy die deur toeklap. Die slot draai, en nou is almal gevang. Wel, amper almal. Op daardie oomblik steek Wipla Waai sy kop deur die gat wat hy geknaag het. Pst, hierbo, fluister die papegaai. Baie flink gee Kevin en Chloe die hondjies deur die gat in die vloer aan. Op die boonste verdieping lei andersom die hondjies na die deur. Dis gesluit. Desperaat op soek na 'n ander uitgang, sluip sy teen die trappe op. Een vir een klim die hondjies die trappe uit. Dit lyk net asof hulle gaan wegkom toe Cruella hulle sien. Dis die klein rot, skree Cruella toe sy vir andersom sien. Sy draai na Alonso toe. Jy het vir my gelieg, jou wurm. Sy storm agter die hondjies aan. Jy is 'n lae tipe, stem Lapel saam. Alonso het genoeg verduur. Hy gaan nou die honde help. Alonso takel die modeontwerper toe. Die twee mans stoei heen en weer totdat wamf. Alonso laat Lapel se jasmoue deur een van sy werkers aan mekaar vasstik. Terwyl Lapel die jas aan het. Die ontwerper struikel en val in die gat wat Wipla Waai gemaak het. Lapel sit in die gat vas. Alonso haas na die valdeur. Hy maak dit oop en laat Kevin en Chloe en die res van die honde vry. Intussen jaag Cruella steeds die hondjies rond. Sy volg hulle by die trappe op, deur die solder en by die venster uit. Andersom por die hondjies aan oor 'n smal brug na die bakkery langsaan. Cruella storm agter hulle aan. Hierdie keer raak dit my, skree sy. Binne in die bakkery snel die hondjies na veiligheid, terwyl andersom probeer om Cruella weg te hou. Maar Cruella laat haar nie keer nie. Sy gryp 'n kabel, swaai deur die lug en stamp met haar voet teen 'n knoppie. Klink, klink. Die bakkerymasjinerie kom aan die gang. Cruella se greep op die kabel verslap en sy val in 'n reuse mengbak vol koekdeeg. Die reuse mengbak beweeg op 'n vervoerband. Ag! Skree Cruella toe 'n klomp eiers op haar kop spat. Gloek, gloek, spitter Cruella toe sy met meel en melk bedek word. Die mengbak draai al in die ronde. Dit verander Cruella in 'n hoop drillerige, klouerige deeg. Toe kantel die bak en giet Cruella slob in 'n reuse koekpan. Die koek is reg om gebak te word. Chloe en Kevin daag op. Met 'n vrolike gekef word die honde en hul vriende herenig. Nie lank daarna nie, tring tring, gaan die oondeur oop en die koek kom uit met 'n korstige Cruella in die middel. Die hondjies versier die koek deur op die versiersuikerbottels te spring. Wat 'n pret! Buite die bakkery is die Paryse polisie gereed om die krummelrige Cruella weer eens tronk toe te vat. Lapel word uit die gat gewikkel en ook gearresteer. Al die ander is gou terug in Londen. 'n Paar weke later daag Alonso en Fluffy met 'n groot verrassing by die tweede kans hawe op.
Ek het gevra of ek die plesier kan hê om dit af te lewer, begin Alonso. Cruella word verplig om haar hele fortuin aan die honde oor te dra. Die regter se bevel, voeg Alonso by. Almal juig. Die honde sal nou veilig wees. Maar klein Anderson blaf die hardste. Almal kyk op en sien waar sy vrolik in die beeldhouwerk voor die hawe sit. Dis gou duidelik waarom sy so gelukkig is. Die dapper klein hondjie is nie langer spierwit nie. Andersom het uiteindelik haar kolle gekry. Fluit, fluit. My storie is uit.